Daai was 'n unfair rooi kaart. Bekommerd. Wat dink jy van die rooi kaart? Dink jy dit was regverdig? Ja. Was dit regverdig? Ja. En wat dink jy gaan nou in die tweede helfte gebeur? Hulle gaan hulle Moses teekom in die tweede helfte. Jaco moet die reëls leer. Jy moet die regte woorde leer vir daai. Nee, ek wil dit nie sê nie. Exactly. Daai speertackle wat hulle gehad het, wat hy misgekyk het, toe hardloop hulle deur. En daar's 'n paar ander goed daarna wat ook nie sin maak nie. Daai rooi kaart is ook nie. Dit werk nie. Ja, ek weet die rooi kaart is altyd debatteerbaar. Ek dink ek het 'n paar weke terug my gevoel gesê oor rugby wat mense betaal om 'n sport te kom kyk, en ek voel as die oortreding van so hard is dat dit nie 'n vuil spel is nie, moet ons regtig hersien of dit 'n regverdiger aksie is, want sulke oomblikke gebeur so vinnig en daar is soveel faktore wat in ag geneem moet word. Momentum in die lug, kan die ou weggee, kan hy weg uit die pad uitkom, en vir dit word 'n span gepenaliseer, nie net 'n individu nie. So dit is obviously gemaak op die dag, die besluit, en natuurlik vir ons het baie moeiliker gemaak om 'n resultaat te kry, maar weer eens ek is trots op die ouens oor hoe hulle geveg het met 'n rooi kaart wat hulle gehad het. I think the process was correct. Jaco was calm, was clear. He thought it was red, went to TMO, he thought it was red. To the letter of the law, it was red. It's just a shame it happened in the final. Like, Kwagga Smith had an unbelievable season and we knew it was a big threat, and it's a shame that we've got a red in the final, and it probably did affect the outcome to an extent.